die Here kan aanbid. Spreuke 16 vers 3, het ek so 'n slide. Daar sê. Kyk die laaste deel van vers 3. Alles wat jy doen, moet jy opdra aan die Here, dan sal jou planne slaag. Nou wil ek jy moet hom afval van die bord dan weer. Laat jou werk aan die Here oor en dan sal jou planne uitgevoer word. Kan ek sien wie glo hierdie skrif? So 50%. Great. Wie doen hierdie skrif? Nou ek neem aan ons het klaar 50% uitgeskakel. Wie doen hierdie skrif? 25%. Alright. Ek draai dit, ek glo die skrif, ek doen dit, ek dink ek doen dit omtrent amper altyd. Ek laat my plan, ek bid oor die stap wat ek wil doen. Ek voel ek doen dit. Wie het planne wat nie uitwerk nie? Meer as 50%. Die ouens wat nou nie hulle hande opgesteek het nie, ek wil na die tyd julle vra om asseblief vorentoe te kom en vir die res van ons te bid, dat julle kan salwing oordra. Want ons gewone mense het planne wat nie uitwerk. Wie het al groot planne wat nie uitgewerk het nie? Grootes. Jy het idees gehad. Nou ek ook. Ek het ook al groot planne gehad wat nie uit het nie. Inteendeel, ek het so baie mislukte planne. Ek is so bang, as dit als bekend word, gaan julle emosie van wantroue teen my instel, en dan gaan ek nie meer voorsitter kan wees. Die lys wat ek het van planne wat nie uitgewerk het nie, is massief. En die feit is, daar's dikwels 'n diskonneksie tussen daai skrif en wat ons beleef. Ons glo, want ons is goeie Pinkstermense. Laat jou planne aan die Here oor. En dan sal dit uitwerk. Ons glo dit, maar ons beleef dit nie altyd nie. En dikwels ervaar ons dan ten minste dat daar 'n diskonneksie is, as ons eerlik moet wees. Tussen daai skrif. En ek wil met jou praat vanaand oor as jou planne nie uitwerk nie. En ek weet nie of vanaand sal kwalifiseer as 'n preek nie. Maar ek wil met jou 'n paar dinge deel. Wat ek voel die Here op my hart gesit het. En ek wil 'n stuk vir jou lees uit 1 Samuel 16. In vers 1, die Here het weer met Samuel gepraat. Jy het nou lank genoeg oor Saul getreur, vandat ek besluit het dat hy nie langer koning van Israel moet wees nie. Maak 'n horing vol olie en gaan na Bethlehem toe. Daar moet jy 'n man met die naam Isai soek. Ek het besluit dat een van sy seuns die nuwe koning sal wees. Vers 13. Terwyl Dawid daar tussen sy broers staan, neem Samuel die olie wat hy saamgebring het en gooi dit uit op Dawid se kop. Van toe af het die gees van die Here kragtig in hom gewerk. Daarna het Samuel na Rama toe teruggegaan, maar die gees van die Here het Saul verlaat. 'n bose gees wat die Here gestuur het hom getuister. Toe sê sy amptenare vir hom, dis duidelik dat 'n bose gees deur God gestuur is om u te tuister. Laat ons iemand kry wat goed op die lier kan speel. Wanneer die bose gees u lastig val, sal die musiek u kalmeer, sodat u gou weer beter sal voel. Goed, sê Saul. Soek iemand wat goed kan speel en bring hom na my toe. Een van die amptenare sê vir hom, ek het 'n seun van Isai uit Bethlehem teëgekom wat goed speel. Hy is 'n dapper en goeie vegter. Hy is goed met woorde en ook aantreklik. Die Here is met hom. Saul het boodskappers na Isai toe gestuur en gesê, stuur jou seun Dawid die skaapwagter na my toe. Isai het 'n jong bokkie geneem, kos en wyn op die donkie gelaai, en het alles saam met sy seun Dawid na Samuel toe gestuur.
So het gebeur dat Dawid in Saul se diens getree het. Saul het so baie van Dawid gehou, dat hy Dawid self sy wapendraer geword het. Saul laat weet toe vir Isaai, laat Dawid tog vir my werk, want ek is baie tevrede met hom. Telkens wanneer die bose gees vir Saul kwel, het Dawid op die lier gespeel, dit het Saul beter laat voel, en die bose gees het hom laat staan. Nou ek hoop almal ken Dawid se lewe en sy storie, en as ek sê ken, dan bedoel ek nou nie, jy ken Dawid en Goliat nie, ek hoop jy ken die res ook, maar ek glo in hierdie uitgeleese gehoor, het hopelik almal van ons al meer as een keer deur 1 en 2 Samuel gelees. En as jy nie het nie, kan jy nou begin. Maar ek glo jy. So ek gaan in breë trekke na Dawid se lewe verwys na insidente, en ek wil vertrou, jy onthou van wat ek praat in Dawid se lewe. Maar Dawid word as koning gesalf, ons lees dit in vers 1 en 13, stuur saam in vers 13, en die oomblik toe hy as koning gesalf word, het hy dadelik 'n besef van God se roeping en 'n belofte oor sy lewe. Dink wat in sy gees gebeur het, daai moment wat hy ervaar, God sê, jy gaan koning word. Skaapwagter seun. Imagine, die Here stuur een of ander dikbaard profeet na jou toe, hy gooi olie op jou uit, en hy sê vir jou, jy is die volgende president. En in die konteks weet ons, Samuel was 'n eyster, so hy weet wat Samuel sê is waar. Dink wat in sy hart aangegaan het, hoe opgewonde was, en veral as jy dink dat hy in alle waarskynlikheid die swart skapie was, want al sy broers is geroep, en hulle ken dit, hy is nie eers geroep nie, hy moes later, soms het jy nog seuns, want is nie een van hierdie nie, ja, Dawid pas die skape op. So hierdie seun sit met hierdie woord, en na hierdie dramatiese gebeure, hierdie roeping, volg 'n baie stil tyd. En ons kan net spekuleer hoe lank, en Dawid pay these dues, nee, ek bedoel, hy pas die skape op, en hy beklei die beer, hy beklei die leeu, en allerhande dinge, en hy het hierdie afwagting dat die woord gaan waar word in sy lewe, hy weet net nie wanneer en hoe nie. Wie het al 'n woord of 'n belofte van God ontvang? Daarom meer as 50%. Het jy al 'n woord of 'n belofte van God ontvang? Wat jou opgewonde gemaak het? Wat jou gees geroer het? En dan gebeur hierdie stil tyd. Het jy al 'n belofte ontvang wat nog nie waar geword het nie? Het ons sulke kandidate? 'n Paar wat iets ontvang het, en dit het nog nie gerealiseer nie. En God gebruik hierdie stiltyd in Dawid se lewe, en dis 'n preek op sy eie. Ek dink nie jy moet jou stiltyd te veel onderskat nie, veral ons jonger mense wat in die bediening is. Moenie te moedeloos word in jou stiltyd nie. Daar's dinge wat die Here doen. Dawid moes 'n paar goed doen. Dalk pas jy skape op en niemand ryf daaroor nie. Ek onthou hoe moes ek altyd die jeug doen. My eerste jeug se naam was Haima, wat beteken bloed. En ek het hulle gedoen, en dan aand na aand, en dan as ek so opgewonde, laasweek was ons 12, en dan is ons 15. En dan sluit ek daai kerk in die aand, en loop deur daai kerk, en met al die ligte afsit, aand na aand, jaar na jaar. Later het ons die muurprop begin, en toe 'n bietjie meer sukses gehad. Maar vir 3 jaar, dink ek was my beste poging 17. En jy kry sulke tye in jou lewe, maar jy's in goeie geselskap, want ek dink aan hoeveel mense soos Johannes die Doper, wat 'n stil tyd gehad het in die woestyn voor hy begin het. Dink aan Dawid, dink aan Moses. So jy's in goeie geselskap, maar ek het agtergekom, daar's 'n patroon, en ek wil iets daarvan met jou deel. Daar's 'n patroon, fases in mense lewe. En toets dit bietjie aan jou eie lewe, veral as jy nou al 'n rukkie gelewe het, en 'n ruk in die bediening was, dan gaan jy dalk nogal met hierdie kan identifiseer.
sekere fases wat in 'n mens se lewe kom, en die patroon is nie altyd presies dieselfde nie, maar ek dink jy gaan agterkom, jy beleef baie van dit, en ek het dit uit ervaring beleef, hierdie wat ek nou deel, in my eie lewe. Ek sien dit in kollegas, soos julle se lewens, vriende met wie ek praat se lewens, mense wat se lewens ek dophou. Ek sien dit van godsmanne en godsvroue in die woord. Ek sien dit in geloofshelde en ek lees van dit in die geskiedenis. As ek godsmanne en godsvroue, dan lees ek hierdie patrone. En as jy nie bewus is van hierdie fases nie, en jy verstaan nie hierdie seisoene vir wat dit is nie, dan kan jy dalk dom goeders doen, wat jouself saboteer. So dit help as jy besef, weet jy, dis waar ek nou trek. Dis wat besig is om te gebeur. Maar dan kan jy saamwerk met die seisoene en die fases, en hier is die tipiese siklus wat ek waarneem, en ek het probeer om 5 W's te kry. Julle kan dit vir my opgooi. Dis woord, dis wag, dis wenne, dis worstel, en dis welvaart. En ek wil net so oomblik in dit ingaan, en ek gaan nie oor almal praat vreeslik nie, maar woord is daar waar jy kry die roeping, jy kry die belofte, jy word bewus van wat die Here sê. Dawid word gesalf as koning, hy's pumped, hy WhatsApp dadelik sy pelle, en sê, boys, dinge gaan verander, ek sal pad. En ek en jy kry ook daai goed, nee, ons kry hierdie woord, jy kry profesie by iemand hier by u koop, of wat ook al, jy praat, die Here praat met jou kragtige manier in jou stilte tyd, jy's net so bewus, en jy's opgewonde, en jy's vol geloof, en dan niks. Wie het al so belewenis gehad? Jy gaan die wêreld oorvat, dis hoe dit is. En dan niks. En dan is jy in die wag. Dan wag jy 'n bietjie. Ons sien Dawid moes 'n bietjie wag. En dit lyk of niks gebeur nie, dit lyk of die naald nie skuif nie in die tyd van mense hier, maar dit lyk asof die hemelse admin bietjie agter raak met prosesering, Eskom krag, load shedding, dinge werk nie soos dit moet nie. Ek dog ek gaan koning word, ek het op my speech geoefen, ek het die t-shirt laat druk. Wat gaan aan, Here? Ek verstaan nou nie lekker wat hier aangaan nie. Ek het die hemp gekoop vir die seremonie. Waar pas niks gebeur nie, Here? Is dit net ek of was iemand al daar? Was iemand al daar? Dan is dit net niks. En jy sit jaar in en jaar uit en dit voel of jou gemeente nie opstyg nie en jy kry geen ligtyd nie en niemand wil ook net agterkom wat 'n fenominale prediker jy is en jou begin nooi nie en niks en die belofte word net nie vervul nie. Ek spot altyd by ons met my span en sê ek lei al so kompleks, want niemand beroep my ooit nie, verstaan jy? John sê niemand beroep hom ook nie. John is beroepbaar, jy het nou gehoor, as iemand belangstel. Maar man, Corneille kry beroep na beroep, en ek sê al, dis is, hey, ek is ook oulik. Ek gaan nee sê vir die beroep, maar die punt is net, ek wil ook net voel. Ek wil net die opsie om nee te sê, verstaan jy, net en niks gebeur nie, en dan kom 3, en 3 is lekker, dis die wenne. Dan sal 'n paar wenne. Skielik kom Dawid in die paleis, iemand het hom gespot, die skelters was by die willeklawer, en hulle gesien hier is 'n wakker senter, het hom gespot, en hulle koop hom, en hulle kry hom in die koning se paleis, en nou kan hy, Dawid begin operate, hy verslaan vir Goliat, hy word 'n generaal, hulle begin van hom liedjies sing, en ek en jy het ook seker goed, nou begin ons sesse slaan, man jy doop somme 50 mense hierdie maand, 60 mense volgende maand, nou begin die staf gebeur, ja, hy sê preach it, nou dis 'n lekker tyd, nee, dit lyk asof Eskom krag herstel is na die hemel toe, hulle is besig om die backlog met die admin op te vang, die Here onthou weer van sy belofte, dit feature weer daarbo,
En dinge begin deurkom soos dit moet deurkom, en is die wentydperk, en is lekker, en jy slaan 'n paar sessies, en jy begin regtig voel, en jy dink, okay, dit lyk asof ek dalk gaan koning word, dalk gaan dit werk, as ek dit uitwerk teen hierdie trant, gaan ek 'n admin dame moet aanstel, net om al my beroepe te hanteer vir my, net om vir almal te laat weet, ek gaan nie kom nie, maar ek sien ek is nou in die zone. Jy het nou 'n paar wenne, ouens ken jou naam, dinge begin gebeur, mense neem notisie, die staf, en dan, fase 4, worstel. Dan, skielik, loop ietsie verkeerd. 'n paar dinge begin skeef trek. En 'n paar planne werk nie uit. En hoe meer dinge skeef trek, hoe meer traai jy planne maak om terug te kom by die program van die t-shirts en die kroon en die staf. En goed werkie. En ek gaan nou meer inzoom want dis my tema, as jou planne nie uitwerk. Ek gaan nou meer inzoom op hierdie afdeling. Maar dan 5, welvaart. Is maar net 'n wee wat dit laat werk. Maar dis daai spasie waar jy opkom, waar jy hierdie frustrasie beweeg het en in 'n tyd van vervulling ingaan, waar jy begin wandel in daai belofte wat die Here gegee het. Waar jy begin sien, hoe word dit vervul, wat die Here vir jou gesê het. Dawid word koning. En daai zone of fase is nie altyd probleemloos nie. Dawid moes nog steeds teen die Filistyne beklei ensovoorts in daai fase, maar hy leef in daai vervulling. Hy leef in daai roeping, die belofte het waar geword. En jy kan in daai fase ook dom goed doen, en daai fase seermaak deur sonde en dom besluite. Ons dink aan Dawid, laat hy die volk tel, en dan is dit pes. Ons weet van Batseba. Iets wat ek wil sê oor die fase vir die wat voel, jy's daar, en jy leef in hierdie vervulling, en jy wandel in hierdie belofte, en dit word waar in jou lewe, en dit is 'n tyd van guns, is 'n lekker tyd. Jy het die Here net so nodig, presies net so nodig, soos jy hom gehaat het in die worstel. Moenie vir een oomblik dink, jy het nou 'n basis, jy's nou in beheer, jy het hom net so nodig. Presies net so nodig. Inteendeel, dalk meer. Want nou is dit maklik om te vergeet dat jy afhanklik is van. Maar jy het hom net so nodig. Nou, dis jou seisoen van groter impak, dinge kom net makliker in daai seisoen, dis asof daar meer liberale reëls is wat vir jou geld in daai seisoen. Dis wonderlik as mens in daai fases gaan. Nou, net 'n paar opmerkings, hierdie kan ook 'n loop wees wat herhaal, nee, hy vat jou so, dan maak hy so, dan maak hy so. En ek dink van julle sal relate met hierdie goed wat ek oor praat, en dit kan ook in verskillende areas van jou lewe op toepassing wees. Jy weet, jy kan ook in een area van jou lewe so 'n siklus wees, hier in 'n ander area in hierdie siklus van jou lewe. En ek weet nie waar jy is nie, maar moet net nie groot kop kry by jou wenne en jou welvaart nie. En moenie moedeloos word by jou wag en by jou worstel nie. Want dit is net 'n fase. En as jy besig is om jou planne aan die Here oor te laat, en ek gaan terugkom na daai skrif toe, dan gaan jy deur hierdie fases gaan. Nou na Dawid se stiltyd, hoe lyk dit nou of goed gaan gebeur, nee, in die koningshuis lyk dit of dinge gaan uitwerk, hy kry guns by die koning, God gebruik Dawid se suksesse, hy gebruik daai koneksies wat hy maak in die koningshuis, hy leer hom oorlog voer, hy bou verhoudingsnetwerke, als goed wat hom later baie goed te staan gekom het, so God gebruik ons suksesse, hy gee jou 'n track record vir future reference en al die mooi dinge, maar dinge loop skeef.
dinge loop skeef met Dawid en die koning. En ons ken die storie en hy moet begin vlug en daar's 'n paar probleme wat maak dat mense in hierdie worstelstryd ingaan en dis waar ek wil inzoom vanaand. En een van die eerste probleme wat jy mee te doen kry is mense. En hulle kan maak dat die dinge skeef trek. En die mense is partykeer ander Christen mense. Jaloesie. Want sukses raak 'n bedreiging vir party mense. En ongelukkig, wanneer party ouens lyk asof hulle vooruit gaan en nou doop jy die 60 ouens en volgende maand doop jy die 70 ouens en wat jy verwag is dat almal in die dorp gaan opgewonde wees en sê prys die Here. En dan kom jy agter, dis nie noodwendig wat hulle van jou sê nie. Want as ongelukkig is 'n stuk iets wat loskom, jaloesie. Jy weet, en dan doen hulle dinge. Soos Saul, met Dawid. Dawid niks verkeerd gedoen nie. Maar skielik is hy van paleis, van generaal, na vlugteling. Hy niks verkeerd gedoen nie. Maar omdat mense nie seker is in hulle self nie, omdat mense jaloers is, omdat mense nie begin hulle teen hom goed dink en spreek en goed. Wie het al gehoor iemand sê vir jou, jy het met jou gat in die botter geval? Nee, is mos typies wat iemand sê wat eintlik jaloers is, nee. Lekker met jou gat in die botter geval. John, die Here maar Doxadeyo gekry het, jy met jou gat in die botter geval, weet jy. Nou is jy leier van Doxadeyo. John? Nou, ek hou van daai een ou wat sê, whenever, en dan was nou so iets gesê deur Johan, iets soortgelyks. Praat oor die skilpad op die heining. Maar hierin hy sê, whenever you see a man standing on top of a mountain, you can be sure he didn't fall there. Daar was 'n fase, daar was 'n wag, daar was 'n worstel, daar was 'n iets. Daar was 'n journey. Teen die berg op. Die tweede probleem is Satan. Die feit is jou roeping en die belofte wat God gee vir jou is 'n probleem vir Satan. Dis 'n wesenlike gevaar vir hom en vir wat hy probeer regkry. En ons het gelees, die Bybel is baie duidelik daaroor, was 'n bose gees wat Saul getuister het. En ek kan nie dink dat hierdie bose gees nie baie opgewonde was oor Dawid wat nou skielik hier is, wat salwing dra van God, wat God se planne is, 'n man na God se hart, wat 'n aanbiddingshart het. Hy was nie opgewonde oor Dawid en hierdie spys nie, en ek spekuleer, maar ek dink daai gees het iets met dit te doen gehad om die jaloesie in Saul aan te wakker. En baie keer begin die vyand met teestand, omdat ons 'n gevaar is, en hy bring opposisie, en hy loods aanvalle teen jou, hy loods aanvalle teen jou bediening, party ondermyn jou, partykeer subtiel, partykeer agterbaks, maar hy doen goed, om jou te keer, om te kom by die belofte van God. Hy doen goed. Die derde probleem, is soms is dinge net groter as jy. Dis nie eintlik met jou uit te waai nie, it's kind of just, it's bigger. COVID, nou gaan ons die kerk hou nie. Jy is nou van nou af 'n tele-evangelist. Vat hom. Dit is net groter as ons almal. Dit is net omstandighede. Dinge kan gebeur en jou grootste tiendegewer trek. Wie ken daai oefening? Of hy vind nou meer, sy kinders vind nou meer aanklank by die ander gemeente. Wie ken daai oefening, nee? En skielik, dis net groter as jou, of wat jou spanlede vat beroepe, en daar is jou beste worship leier, trek nou Kaap. Hulle het nou 'n Hartenbos 'n plek gekry. En dit frustreer die plan wat jy gehad het, en dan natuurlik kan jy self 'n paar, dis nommer 4, self 'n paar dom besluite maak,
En die goed lei als na hierdie worstelfase toe, waar ek en jy op 'n plek kom waar, man, ek het die woord gekry, ek is deur die stilte, toe begin dinge traksie kry, en ek dog, yes, as ek het uitwerk, behoort ek teen 2027 Maart te wees waar ek wil wees, en dan is daar so die paar goed wat inskop, is hierdie goed wat ek nou oor gepraat het, en 'n paar delays kom in, 'n paar dinge werk nie meer lekker soos dit gewerk het nie, en in daai tyd kan God selfs ver voel. Nee, hy kan selfs ver voel. Het nou niks my preek uit te waai nie, maar ek sens ek wil dit sê. Vir iemand om dit te hoor vanaand. Partykeer sê mense, jy moet in die teenwoordigheid van die Here kom. As iemand dit vir my moet sê, dan gaan ek vir hulle net sê, I never left it. Of God ver voel, of nie ver voel nie, hy het 'n nuwe adres, is my hart. Daai is die reality. En ek en jy kan kies om in daai realiteit te leef. Daar's geen hoep wat ek deurspring om in sy teenwoordigheid te kom. Die hoeps is weg. Ek is in sy teenwoordigheid. As ek gaan swem saam met my dogtertjie, is ek ook daar. As ek burgers eet, is ek daar. En teen die enigste manier hoe ek uit sy teenwoordigheid kan kom, as hy sou weggaan, en hy gaan nie weggaan nie, want hy het met sy bloed betaal. Niks my preek uit te waai nie, maar ek wil hê iemand moet dit hoor vanaand. En dit word 'n challenging tyd daai mense lewe, in die tyd wat jy noodgedwonge planne moet maak, tyd toe Dawid vir Saul moes vlug, moes hy baie planne maak. Hy moes baie dinge doen, was nie, goed en nie altyd uitgewerk nie, is 'n geweldige interessante tyd in Dawid se lewe om te bestudeer. En God gebruik natuurlik daai tye om in ons te werk, en plekke wat ons nie van bewus is nie. Hy bou lekker geestelike stamina in worsteltye. Dis waar hy bietjie jou fiksheid vir jou lig, geestelike fiks. Jy leer 'n paar dinge, hy gebruik ook koneksies wat jy maak in daai tyd. Dawid se 30 mighty men kom uit daai tyd uit, wat hy weggehardloop het vir Saul. Jy besef dit nie dadelik nie, maar dis wat besig is om te gebeur. God's besig om koneksies te maak. God's besig om dinge te posisioneer wat jy nie dalk bewus is van nie. En nou Dawid maak 'n paar goeie planne in daai tyd en maak 'n paar goeie besluite en voer dit uit, maar ook 'n paar wat nie uitwerk nie. Een van sy goeie besluite is om nie Saul dood te maak nie, nadat sy manne sê hy moet dit doen. Hy in 1 Samuel 23 gaan bevry hierdie dorp. Ek weet nie presies hoe mense dit uitspreek nie, Keila, maar die Filistyne val dit aan en hy vra die Here, moet ek die dorp gaan bevry? En die Here sê, go for it. Sy manne sê, nee, hy sê, go for it, en hy doen dit. En hy bevry dit, en hy kom in guns by die mense daar, maar dan sal 'n paar planne wat hy maak, wat nie werk nie. Jy kan regtig sy lewe gaan lees. Hy traai 'n paar goed, en dit loop net heeltyd skeef, terwyl en ek verstaan nie, hy moes soveel druk gehad het daar in die woestyn, hy hol vir sy lewe weg, ek kan nie verstaan nie, dink jy verwarring, die Here sê ek gaan koning word, nou is ek naderhand bly ek hier tussen die Filistyne. Dink wat in 'n ou se gemoed aan moes gaan, die druk wat hy beleef het. En dikwels wanneer ons onder druk is, en wanneer ons seer, en dan maak ons planne en besluite wat onnosel is. Wie het al dit gedoen? 3%. Volgende, praat ek oor eerlikheid. Kom aan, wie het al dom goed gedoen wanneer jy onder druk was? Ja. Ek onthou in 2017 was ek en my gesin bietjie onder finansiële druk. En ek besef ek moet planne maak om inkomste te genereer. En ek hoor van trading. Maar ek nie geld om te trade nie. So ek vat toe nou uit die verband ek nou baie vulnerable hier so. Vat 'n paar rand en ek en Dax maak het. En ek is 'n skerp seun, kom ek toe nou agter.
Want binne 3 maande vermeerder ek my R40.000 wat ek al aangesit het na oor die R400.000. Kyk, ek sien al. Ons gaan hierdie probleme uitsorg. Toe ek my geld wou onttrek, dis dit nie so maklik soos om dit in te sit nie. So as jy ooit van Dax Markets hoor, hou verby. So nou raak die gat dieper. Nou moet ons planne maak. Julle sal onthou, daar was ietsie soos Bitcoin wat regtig op almal se lippe was. En ek besluit, Bitcoin mining is the way to go. Toe crash Bitcoin. En omdat dit crash, ek wil nou nie te diep in Bitcoin ingaan nie, maar ek het 'n paar goed van Bitcoin geleer, maar toe word die mining nie profitable nie, en die mining contracts word gekanseleer. En verloor ons 'n woonstel. Jy weet, as jy onder druk is, want dit begin met, ek het probleme, ek kan nie, ek weet nie hoe nie. As jy onder druk is, dan doen jy partykeer, jy traai. Doen dom goed. En jy spartel jouself al vaster in daai wet. Partykeer maak ons planne met goeie bedoelinge, in lyn met wat ons glo, in lyn met die roeping van die Here. En dit werk nie uit nie. Al het ons gebid. En al het ons dit aan die Here opgedra. En dan verstaan ons nie hoekom nie. En partykeer begin jy wonder oor God se belofte, jy begin wonder oor sy wil, want niks werk uit nie, of dit voel of niks uitwerk nie, en wanneer op so 'n kwesbare plek is, dan kan ons selfs planne maak wat teen God se plan vir ons inwerk, nee. Gelukkig in God se genade beskerm hy ons dikwels van ons eie planne. Die Here moes my al 'n paar keer beskerm teen my eie planne. 1 Samuel 25, Dawid is in die woestyn, hy vlug vir Saul, hy's honger, hy het nie kos nie, hy onthou, ons het Nabal se goed opgepas, skapies en goed, ons was vir hulle gehelp, ek gaan hom vir kos vra, hy's 'n ryk ou stuurmanne, met 'n seën groet na Nabal toe, Nabal asseblief help 'n brother. Nabal sê, wie's jy? En hy stuur vir hom 'n baie lelike antwoord terug vir Dawid. En ek wil eintlik vir jou lees in Samuel 25, dat jy bietjie meer kon verstaan hoekom Dawid optree soos hy optree hierso. 1 Samuel 25 vers 10 sê Nabal, wie is die man Dawid nogal? Antwoord hy minachtend. Wie dink hierdie seun van Isaia is hy? Daar baie slawe wat van hulle meesters af wegloop. Hoor gou wat hy doen. Hy slat hom in sy calling, want Dawid weet hy's geroep om koning te wees. En Dawid slaan onder druk en hy sê, jy's 'n niks man. Jy's 'n slaaf wat wegloop. En dis hoekom Dawid so vicious reageer. En hy sê, manne, trek aan julle swaarde. Ons gaan hierdie ouens opchop. En ons op pad, en daar's 'n Abigail, Nabal se vrou, jy ken die storie, en sy sê, as ons nou my man is onnoosel, kom ons, sy stuur persente vir Dawid, en paai hom mooi, en sê, ene Dawid, sorry, laat my man so stupid is, en, jy weet, dat Dawid reageer uit 'n plek van offense uit, en dan doen ons dikwels dom goed, en Dawid se plan is om hierdie mense dood te maak, maar in God se genade stuur hy 'n Abigail, hy stuur 'n stem. En ek gaan nou iets sê oor stemme, maar hy stuur 'n stem na Dawid toe. Om Dawid te beskerm teen sy eie onnoosel plan. Want kan jy dink as Dawid daai mense Israeliete moes doodmaak? Wat sou sy naam gewees het? En Dawid antwoord daar en hy sê, jy kan dit gaan lees in vers 32. Dan antwoord hy haar en dan sê hy, prys die Here, die God van Israel wat jou vandag na my toe gestuur het. Geseënd is jy vir jou wyse optrede wat my verhinder het om bloed te vergiet en eiehandig wraak te neem. Daar kom 'n stuk wysheid in sy lewe via Abigail. As Dawid se plan geslaag het, so prys die Here dit het nie. Prys die Here dit het nie.
Nog 'n voorbeeld is waar Dawid tussen die Filistyne gaan woon. Ek het 'n rede hoekom ek hierdie voorbeeld ook noem. Jy lees al van in 1 Samuel 29, en hy bly by Akis, die Filistynse koning. Hulle moes 'n paar konings gehad. En hulle gaan oorlog teen Israel, en Dawid in sy verwarring besluit, wel, dis nou maar waar hy is, hy gaan saam oorlog toe, en die Filistynse koning sê, wow, wie is hierdie oukie, hy het Goliat doodgemaak, hy kan nie saam ons gaan nie. En gaan lees, Dawid is woedend daaroor, hy's woedend oor sy plan nie uitwerk, oor hulle hom terugstuur. Maar toe hy by die huis kom, toe die Amalekiete sy plek aangeval, toe het hy die kans om hulle te agtervolg en hulle te kry. En toe kan hy daai byt vat en met die leiers van Juda deel, wat vir hom guns gekoop het vir later. En as hy Israeliete moes gaan doodmaak in oorlog, hoe sou hy koning gewees het oor hulle? Hoe sou hy koning gewees het? God gebruik die Filistynse leiers, wat sy vyande is, om hom te beskerm teen sy eie onnoosel plan. Ek onthou 'n paar jaar terug, ek weet nie, wie was al op 'n plek, waar dinge nie meer sin maak nie, is verward, en jy herken nie meer God se plan vir jou lewe nie. Kom maar, wees eerlik, wie was al daar? Ek het nou 'n paar jaar terug is ek by Makouskuil, by een of ander ding, ek kan nie lekker onthou nie wat Dokse aangebied het, Ellen was daar, ek dink jy was ook daar, John, ek weet nie wat, ek kan nie lekker die datums onthou nie, maar ek onthou ek gaan sit daar by Ellen, ek kry oomblik saam met Marleen, en ek begin chunk, soos 'n baba. En nou wil ek sommer weer chunk, net oor ek aan daai chunk dink. Ek sê vir Ellen, ek het soveel planne gehad vir die Here. Ek het soveel goed wat ek wou doen. Soveel drome gehad, ek het gevas en gebid, ek wou kampusse plant, ek wou soveel dinge doen, en niks het gewerk nie. Niks wat ek draai, werk nie. Ek weet nie wie was al op so 'n plek nie, in elk geval Dawid was op 'n baie lae plek, om sy lot by die Filistyne in te gooi. Maar God stuur stemme. En ek gee my nog so 'n paar minute, moet jy praat oor 'n paar stemme. 'n Paar stemme wat die Here na ons toe stuur, veral wanneer ons in daai worstelfase is. En die rede hoekom ek met jou oor dit praat, is sodat jy oop sal wees om te luister. Nou, jy moet nog steeds onderskei, maar oop sal wees om te luister na die stemme. Of ten minste hulle nie net te dismiss nie. Nou, as klomp stemme, ek gaan nie oor hulle almal praat nie, ek gaan net so 'n paar praat. Daar's klomp stemme wat die Here stuur, en daar's klomp interne stemme, en ek gaan nie oor hulle praat nie. Is obvious jy moet vir die Heilige Gees luister, ek gaan nie daaroor praat nie. Is obvious jy moet nie vir die duiwel luister nie, ek gaan nie oor hom praat nie. Daar's 'n paar obvious goed wat ek nie oor wil praat nie, maar ek wil 'n paar spesifieke stemme uitlig. Spreuke 19 vers 20 sê, luister na raad en neem tug aan, sodat jy in die vervolg wys kan wees. Vers 21, baie planne is in 'n mens se hart, maar die raad van die Here sal bestaan. Dis interessant, hy connect die mense en die tug en die raad met die baie planne wat in jou hart is en die raad van die Here wat sal bestaan. Ek weet nie of iemand die doetjies connect nie. Don't go it alone. Dink dis redelik 'n tema wat ons gekry het hierso. Sover in hierdie koop. Don't go it alone. En ek het 'n paar kaas vir julle uitgepluk vir hierdie een. Vir stemme. Is hulle daar? As hy, koers, kalmte, konflik en kritiek. Was vir jou 4 stemme wat ek vandag met jou oor wil praat. Abadjar is 'n priester wat saam met Dawid moet vlug, want sy klomp is uitgewis. Julle weet mos, die hele noplot is uitgewis deur Saul. En hy ontsnap, en hy is die ou wat saam met Dawid moet rondbeweeg. En etlike kere dan vra Dawid vir Abadjar, wat sê die Here? Dan moet die priester kyk, en die Urim en die Thummim, en hy gooi en hy moet besluit, sê die Here, val nie aan nie, moet ons die Filistyne, en hy kry baie keer rigting daardeur. Nou hier's 'n gedagte, ek weet nie, is dit moontlik dat daai klompe nop moes doodgaan, sodat Abadjar by Dawid kon wees,
sodat God se plan met Israel kon gebeur wat hy wou hê. I'm putting it out there. So Abadjar se storie is dalk ook 'n interessante storie. Maar hy word 'n stem in Dawid se lewe. En die vraag wat ek vra is, wie is die priesters en die profete in jou lewe, die godsmense wat God in jou lewe geplaas het, na wie jy kan luister? Wanneer jy in hierdie worstelstryd is, en dinge nie meer sin maak nie, die planne meer nie sin maak nie. Wie is die stemme van die mense wat in jou lewe, wat werklik met God praat, en werklik God ken, en dis stemme waarna jy luister. En ek hoop, jy kan nou 'n paar name neerskryf. En is nie teorie nie. Ek hoop jy kan nou 'n paar name neerskryf en is nie teoretiese name nie, dis name wat actually jy gebruik om saam met jou te bid en inspraak te gee. Want jy gaan hulle nodig hê. Die tweede een is kalmte. Dis die Abigail. Nee? Nabal se vrou wat toe nou Dawid se vrou word, die man het nie op hom laat wag nie. Maar dis mense met stemme van wysheid en kalmte. Baie keer in my lewe is dit my vrou, want ek kan nou nogal maklik dink ek gaan nou my swaard vat. Ek gaan 'n paar ouens uitsort. En dan is my vrou raak vir my kalm. Wie's met 'n Abigail getroud? Ja, hier is so 3 wat sê nee, my vrou is 'n Abigail. Sy bring net bietjie kalmte en rede in hierdie hele storie aan. Vrouens, wie's met 'n Abigail getroud? Ek wou sê Abibal, maar dit gaan nie werk nie. Abigail getroud. Wie's met 'n Abigail getroud? 'n man wat net vir jou sê, raak vir my rustig, net rede, net sin, net wysheid. Maar die feit is, ons dink nie altyd reguit nie. As iemand jou 'n hou gee, iemand sê iets van jou wat passionate is en raak in jou passie, ja, dan dink ons nie reguit nie, want ons hierdie stem nodig. Iemand wat rustig is, iemand wat wysheid is, wat vir jou sê, kalmeer vir my bietjie, raak rustig, hierdie plan gaan nie uitwerk nie, los vir Dex, maak dit, bygesê, my vrou het gesê, los dit. Sy het my nou al vergewe. Die derde stem, konflik. Die vyand. Die Filistyne se stem het Dawid bewaar. Die Filistyne se stem. Hulle het hom verwerp. En alhoewel die verwerping Dawid kwaad gemaak, was dit die beste ding wat met hom kon gebeur in daai oomblik. Die Filistyne is nie altyd vyande in jou lewe nie. En ouens wat jy verwerp is nie altyd ouens, en ouens wat jy op en neer is nie altyd vyande nie, maar baie keer kom maar ouens en hulle verwerp jou. Nou, ek word nou heeltyd gechallenged deur hierdie sprekers soos Johan, John en ouens, wat sê ons moet nou vulnerable wees, verstaan? Ons moet nou oop wees. Oop. Julle weet nou van my Dex markets, maar kom ek vertel julle die lelikste een. Die geestelike reus wat ek is. Nou ek nou hierdie storie het van alles wat nie werk nie, niks werk nie, niks, onthou, julle ken nie my planne nie, ek weet wat my planne was, ek weet wat ek getrou het, niks werk nie, het voel vir my so, niks werk nie, ons gaan deur krisis op krisis, ons lewens, en die Here sê vir my, in 23 Augustus 2022, ek het my Bybel geskryf, jy gaan voorsitter word van Familie Day, en my respons is, ek begin my CV uitstuur. Ek doen aansoek vir oor die 50 werke. Nie kerk nie, want onthou ek het meestersgrade en goed en ander dinge, te MBA. Ek het onderhoude met Lockheed Martin,
met 'n hotelskool in Nederland. En almal verwerp my. Ek sê vir die Here, ek is te useless, ek kan mos nou nie. Ek gaan nie werk nie. En niks van my planne werk nie, ek het nadat hierdie skema, ek gaan studeer, want hulle betaal jou in Amerika as jy jou doktersgraad doen. Jy moet so 'n heavy komplekse toets gaan skryf, hulle noem dit 'n GMAT. Ek leer myself sif vir die GMAT, sodat ek kan, Adel lag, want so onthou die GMAT. Want as ek die GMAT paas, maar hulle het heeltemal geweet wat is my plan nie, dan gaan ek nou, cheers Adel, ek gaan nou weggaan, ek gaan nou werk in Amerika, intendeel ek gaan swat na my doktersgraad doen, my vrou moet werk. My vrou bid natuurlik, Here, as dit U wil is, dat Werner goed doen, laat hom goed doen, maar as dit nie U wil is nie, laat hy nie goed doen op hierdie toets nie. Op daai dag, jy betaal R10,000 vir daai toets, slat 'n migraine my. Partykeer beskerm die Here jou teen jou eie onnooselheid. Die laaste stem, kritiek. Later in Dawid se lewe kom hy veg hy teen Absalom, en hy's hartseer oor Absalom dood is, en hy gaan sit daar en mope. En die manne kom verby, en die manne is hartseer, en hulle sien, hulle voel skaam, want hulle het nou gewen, maar Absalom is dood, en Dawid is skaam, en Joab gaan na hom toe. En hy sê, ruk jouself reg. Hierdie man het hulle lewens vir jou gewaag. Die ander ouens het teen jou opgestaan. Hierdie ouens het vir jou beklei. En hy staan op, en daar kry, iemand gryp hom net aan die kort haar, en sê vir hom, word wakker man. Jy kan nie laat jou persoonlike pyn, jou leierskap verantwoordelikheid nou oorskadu nie. Partykeer you've got a man up. En jy kan nie jou persoonlike storie nou die hele ding oorskadu nie. Want jy's 'n leier. En Joab is hierdie stem. Sê, jy kan nie die oorhand kry nie. Ek het 'n baie eenvoudige voorbeeld. Julle sal onthou, ons het so 'n klomp debatte gehad, maar almal was nou nie daar nie, maar in die vergadering se paar jaar terug oor die pensioenskema van familie Adey. Julle onthou daai debat, julle ouens wat daar was, nê? Yes, en Kobus doen 'n ding, nê, maar ek is so kwaad vir Kobus, nê? Ek is so kwaad vir Kobus. Ek wil hom met die kop slaan. Ek het dit vir hom gesê ook. Maar as gevolg van wat hy gedoen het die ding reg uitgedraai. En dit was nie soos ek het wou hê nie, was nie soos wat hy het, maar is die regte ding. Jy sien, dis ons peers, wat ander stemme is, wat God in ons lewe plaas. Laat ons nie onsself smash nie, ek sluit af met hierdie ding. Spreuke 19 vers 20. Wyse mense, luister na raad en neem te gaan, sodat jy in die vervolg wys kan wees. Baie planne is in 'n man se hart, maar die raad van die Here, die sal bestaan. Wyse ouens is ouens wat raad en tug kan aanneem. En God se plan, God gebruik ook die frustrasies in ons lewens. Hy gebruik ook die frustrasies in ons lewens. Hy suiwer ons motiewe. Hy maak ons ware passie vir ons duidelik. Hy berei ons voor vir die vervulling, om die vervulling van sy beloftes te kan dra. Want baie keer wanneer ek en jy besig is met ons wenne, is ons nog nie reg om die vervulling van die belofte te kan dra nie. Jy dink jy is reg, maar jy is nie reg om dit te dra nie. Hy beskerm ons eintlik deur daai oefening, sodat ons die guns en die aansien en die dinge wat die Here vir ons gaan gee, kan dra, sonder dat sy koninkryk skade sal lei. En in sy genade gee ons hierdie stemme in ons lewe waarna ons kan luister. En nou eindig ek met daai skrifgedeelte weer, Spreuke 16 vers 1, hulle kan weer opgooi. Mense kan planne maak, maar die finale besluit kom van die Here af. Alles wat hy doen, kan vir die mens reg lyk. Die Here weet egter waarom hy dit alles doen. Hier slaat hy die motief. En dan sê hy, laat jou plan aan die Here hoor. Jou vertaling, laat jou werk aan die Here hoor, dan sal dit uitwerk. Jy sien wat gebeur met hierdie vers, daar's nie regtig 'n disconnect nie. Ek en jy wat met God wandel, ons het 'n plan, ons dra dit aan die Here op. Maar omdat ons dit aan die Here opdra, vat hy daai plan, en dan begin hy die plan ondervra. En hy begin my in jou hart ondervra.
En hy begin ons deur 'n paar prosesse sit. En hy begin vir jou wys, wat is dit wat hy eintlik soek, wat hy eintlik wil hê, wat hy eintlik in jou wil doen, en hy begin jou motiewe suiwer, en hy begin jou sterk maak, en hy pas jou plan 'n bietjie aan, sodat teen die tyd wat jy by daai laaste vers kom, waar jou plan is nou heeltemal die Here oorgegee, nou sit 'n geredigeerde plan. 'n Baie beter plan, as Dax Markets, in 'n hotelskool, in Holland. 'n Baie beter plan. En dan werk jou planne uit. Ek encourage jou vanaand. Maak nie saak waar is jou fase nie. Wees net wakker vir die stemme. En laat jou planne aan die Here oor. Hy sal dit laat uitwerk. Maar die beter weergawe. Die beter weergawe van sy plan. Kom ons bid saam. Here, ek wil vanaand vir elkeen van ons bid. Maak nie saak waar ons is in ons journey nie. In hierdie loop nie. Maar ons is baie, baie diep afhanklik van U. Baie, baie, baie diep afhanklik van U. Vader, ek bid vir elkeen van ons, dat ons wakker sal wees vir God se stemme wat hy na ons toe stuur. Dat ons wakker sal wees. En Vader, ek bid dat ons nie moedeloos sal word wanneer ons deur hierdie dinge gaan nie. Maar dat ons sal weet, nee, dis die waarheid. As ek my planne aan God opgedra het, gaan hy dit op 'n baie goeie manier laat uitwerk. Want hy is 'n goeie Vader. En dis wat ons glo. In Jesus naam. Amen.